Mannes, is vir my lekker om die Nuwe Testament saam met jou te lees. En jy kan nie stry nie, hierdie Filippense brief is baie mooi en baie interessant. En dit is ook nie 'n moeilike een om te verstaan nie. Hier waar ons nou in hoofstuk 2 besig is, kom ons agter hoe lief Paulus vir sy gemeente daar in Filippi is en hoe baie hy na hulle verlang. Hy sê ook hy bid omtrent elke dag vir hulle. En nou herinner hy hulle ook daar aan dat hulle moet vas staan as ligdraers en elke dag in hierdie onderste boke korrupte wêreld te leef met die gesindheid van Jesus Christus in hulle harte. Jeremia het ons gesê die hart is bedriegliker as enige iets anders. En Salomo skryf in Spreuke 4:23 hierdie wysheid. Hy sê: "Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe." nou jy hoor tog dat hy daar praat van die gesindheid van jou hart. En wat het Paulus dan vir die Filippense geskryf? Hierin hoofstuk 2 herinner hy hulle eers aan waarvan hulle reeds deel is. Hy sê daar in die begin van hoofstuk 2: "Julle het deel aan die troos wat julle in Christus gevind het." En verder sê hy deel julle in die aansporing deur die liefde, in die gemeenskap deur die Heilige Gees en hy skryf van 'n innige meegevoel en meelewing en daarom sê hy kan hy nou vir hulle vra om die blydskap wat hy alreeds oor hulle het volkome te maak deur eensgesind te wees een in liefde een van hart en een in strewe en dan kom hy nou by hierdie gesindheid uit waar hy hulle tog vermaan om onselfsugtig op te tree in vers 3 sê hy ons moet niks uit selfsug of eersug doen selfsug is maar 'n ou lelike monster nie Hy sê nee, ons moet nederig wees en altyd ander mense hoor ag as onsself. Dit is baie moeilik. En in vers 4 gaan hy net bietjie verder. Hy sê jy moet nie net elkeen aan jou eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Ongelukkig is ons van nature so geskape dat ons net aan onsself dink. Dit is moeite en dit verg die Heilige Gees en Christelike liefde om ook aan ander mense se belange te dink. Maar dit is wat Paulus hier van ons vra. En daarom kan hy in vers 5 sê, dieselfde gesindheid moet daar in ons wees wat in Jesus Christus was. Daardie gedeelte is mos baie bekend. Dan skryf hy hoe dat Jesus Christus sy troonprys gegee het om mens te word en 'n slaaf te kom word. Onthou jy hoe Jesus gesê het dat hy nie gekom het om soos 'n koning gedien te word nie, maar om soos 'n slaaf te dien? En dan praat Paulus ook nog so bietjie oor Jesus se gehoorsaamheid, hoe dat hy homself eintlik verneder het om aan mense gelyk te word en gehoorsaam te wees. Hy sê Jesus was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Dit is nie net Paulus wat dit van ons verwag nie. Jesus vra dit mooi van ons in Johannes 13:34, as hy sê: "Soos ek julle liefhet, moet julle mekaar ook liefhê." Kom ons probeer om met die hulp van die Heilige Gees ook dieselfde gesindheid as Christus te hê en ook lief te hê soos wat hy lief het. Kom ons bid daaroor. Here, help vir ons om versigtig te wees met wat in ons harte omgaan, in ons gedagtes, in ons binneste. En o Heilige Gees, vul ons op nuut met Uself dat ons U gesindheid, die gesindheid van Christus kan hê. Leer ons om absoluut onselfsugtig te wees. Leer ons om lief te hê soos Jesus liefgehad het en help ons vandag ook daarmee asseblief. Amen.